Hierdie is JP en sy span. JP, Hierdie is Philip in my span. Dis JP. Dis Philip. Philip, unbelievable. Ek moet jou sê, my journey saam met Vader hierdie laaste 2 jaar is absoluut ongelooflik. Pad op die Torah, pad saam met julle. Pad saam met jou pa, saam met jou ma. It's just been unbelievable. Ons het al drie feeste nou al bygewoon. Ja, En dis Vader se instruksie. Dis wat Vader vir ons beveel in sy Torah. So ons moet die Torah nakom. As die Torah nakom, dan kry ons al die voordele en al die blessings wat Vader vir ons beloof in Deuteronomium kry ons. So dit is hoekom ons hier is. Ons is deel van Vader se volk. Ons is deel van ons geestelike familie hier op die plaas. En soos ek jou gister gesê het, it's like coming home. Dit is familie weer bymekaar. Absoluut, en dit is great om almal te sien. Ek en my vroutjie het met Sukkot het ons vir entjie uitgery en ons het op 'n plekkie gestop en op die plekkie waar ons gestop het is so naby 'n muurshoop en ons sien al die muurtjies wat so van alle rigtings af aankom met hierdie wit, lyk soos klein katoen happies, amper so stukkies brood. En toe ons op pad is hiernatoe, toe sê ons, "Ja, ons wens so ons kan 'n bird's eye view kry van hoe al die mense nou op pad is na Kamieskroon toe om saam Vader se fees te kom vier." So is amazing om hier te wees. Ons is lief vir julle. Julle is awesome mense. Ons is dankbaar dat julle gehoorsaam is aan Vader se woord. Ek is dankbaar dat jou pa gehoorsaam is aan Vader se woord, want as dit nie jou pa vir jou pa was nie, dan was ons nie hier gewees nie, want dan het Vader se plan, sy volmaakte plan, ook nie in ons lewe tot volkomme werking gekom nie. Dit is so, dit speel Soos twee kante. Dankie, dit speel twee kante, want as dit nie vir julle is nie, is hierdie ook nie moontlik nie. So ons wil ook van ons kant af sê, dankie vir almal van julle wat hierdie kant toe kom en Vader saam met ons kan loof en prys. Absoluut. Dis Boeta. amazing om julle hier te hê. Baie dankie daarvoor. Baie dankie, JP. my boetie, is family en dit is great om familie hier te wees, want ons gaan eendag daar in hemel wees en dit gaan so awesome wees om net hierdie journey wat ons het daarvoor te sit. Halleluja. Absolutely amazing. Baie dankie, julle is so blessed. Dankie, JP. Love Eer you. jou. Love you. Love you, my boetie. My boeta in Yes. Christus. Halleluja. In Yeshua. Yeshua.